Orion die uil se slaaptydstories. Storie 1. Die eerste warmte. Op die eerste aand, wat dit regtig weer warm gevoel het, het die fluisterstam nie meer die winterse koue in sy bas vasgehou nie. Hoog in sy vensternis, binne die ou krimmetart, het Orion gevoel hoe die warmte deur die hout onder sy kloue optrek. Die lug het geruik soos warm stof, wakker gras en daardie flou soet reuk van marulas iewers anderkant die takke. Onder hom het die vergaderkoelte oop en stil op die rooibruin grond gelê. Verder weg het die bosveld in sagte lae uitgestrek. Lae koppies, donker doringlyne en gras wat al begin silwer raak het. Hy het gekyk hoe die lig van goud na violet verdun. Toe hoor hy die gras aan die rand van die vergaderkoelte roer. Nie wind nie. Wind gaan deur die gras in een lang asem. Hierdie beweging was anders. Vorentoe, stil. Nog 'n tree, weer stil. Streep het half tussen die silverstingels en half buite hulle gestaan, asof hy nog nie heeltemal geweet het aan watter kant van die aand hy behoort nie. Een voorhoef het bo die grond gehang. Sy skouers was styf. Orion het geluidloos na die holmiddel van die stam afgesak en sag by die ingang geland. Streep het hom gesien en sommer nog stywer geword. Orion het nie dadelik gepraat nie. Eers het hy die stil groet aangebied. Een sagte oogknip, een stadige sak van die kop, een kort rus van stilte. Streep het 'n asem uit hom laat gaan sonder dat hy dit bedoel het. Toe, versigtig, het hy die oogknip teruggegee. "Jy het die pad gekry," het Orion gesê. "Amper nie," het Streep geantwoord. Orion het in die rigting van die lanterngras gekyk, waar die smal paadjie van Streep se slaapplek af tussen die stingels deurgedraai het. "Maar jy's hier." Streep het sy hoef neergesit. "Ja." Toe kom dit tog. "Ek het gedink ek sal kom." Toe roer die gras. Orion se oë het sag gebly. Die gras maak so. Streep het 'n klein asemgeluid gemaak wat amper 'n lag was. "Ja, dit het ek toe gesien." Orion het effens gedraai sodat die fluisterstam wyd en rustig agter hom gestaan het. "Wil jy eers 'n rukkie in die koelte staan of wil jy inkom voor die eerste ster?" "Inkom? As jy wil." Streep het gehuiwer. "Ek weet nie of 'n mens sommer net inloop nie. Die meeste wat hier aankom, weet nie die eerste keer nie," het Orion gesê. "Dis nie rede om buite te bly nie." Hulle het saam die fluisterstam binne gegaan. Daar het Streep dadelik stilgehou. Die binnekant van die stam het hoog bo hulle gebuig, soos die binnekant van 'n asem wat vasgehou word. Basrakke het in sagte draaie teen die wand opgeloop. Heel bo het die donker, ronde opening van die vensternis na die lig uitgekyk. Die warm gloed van 'n kalm lamp het die hout goud gemaak sonder om die donker weg te jaag. "Dit ruik soos reën," het Streep sag gesê. "Net so 'n bietjie," het Orion geantwoord. Streep het weer gesniffel. "En bas. En iets warms. Die lamp." Hy het nog 2 tree gegee en toe teruggekyk na die ingang. "Kom die ander ook binne?" "Party aande," het Orion gesê. Party aande bly hulle in die vergaderkoelte. Party aande staan hulle net by die wortels en gaan dan weer huis toe. Streep het gehuiwer. En tel dit nog steeds? Orion het langs 'n lae rak beweeg tot by die reënklip en dit sonder haas na Streep uitgehou. Streep het sy hoef gelig. Orion het die koel grys klip daaraan neergesit. Wat is dit? Het Streep gevra. Die reënklip. Wat maak hy? Orion het sy kop effens skuins getrek. Hy onthou hoe wag voel. Streep het geblink. Dis dan nie iets wat klippe doen nie? Sommige doen, het Orion gesê. Buite het die gras gesuis en toe weer gaan lê. Skemer, die vorige bewaarder, het hom in 'n droë rivierloop gekry, het Orion gesê, die aand voor die reën teruggekom het. Alles was stof, maar die klip was nog koel aan die onderkant, asof een deel van hom nie met die droogte wou saamgaan nie. Streep het sy hoef 'n bietjie stywer om die klip gesluit. Die volgende nag het dit gereën, het Orion voortgegaan. Nie oor die klip nie. Hy het net geweet hoe om homself te bly terwyl hy wag. Toe kom die vraag wat klaar saam met hom deur die gras aangestap het. Hulle gaan mekaar seker almal ken, het Streep gesê. Wie? Die ander. Hy het steeds na die ingang gekyk. Hulle sal weet waar om te staan, wanneer om te praat, wanneer om stil te bly. Hulle sal weet hoe alles hier werk. Hy het afgekyk na die reënklip in sy hoef. Ek weet niks daarvan nie. Orion het hom nie sommer reg gehelp nie. Hy het net geluister totdat die stilte tussen hulle nie meer skerp gevoel het nie. Toe vra hy: "Weet jy hoe jou eie paadjie ruik na 'n warm dag?" Streep het gefrons. Ja. Weet jy hoe die gras klink wanneer dit net gras is en nie iets wat op pad is na jou toe nie? Streep het lank genoeg gedink dat die antwoord saak maak. Soms, het hy gesê. Orion het geknik. Weet jy dat jy amper omgedraai het, maar tog gekom het? Dit het anders geland. Streep se skouers het eers opgeskuif en toe laer geval. Ja. Dan weet jy genoeg vir 'n eerste aand, het Orion gesê. 'n Mens hoef nie eers alles te ken voor jy kan begin behoort nie. Orion het opgekyk na die vensternis. Toe praat hy weer, sagter as tevore. Hier begin dit nie wanneer iemand jou eers reg help nie, het hy gesê. Hier begin dit wanneer iemand vir jou plek maak. Streep se greep op die reënklip het effens losser geword. Bo hulle het die lig in die vensternis heeltemal verdiep. Toe verskyn daar, skoon en stil, een ligpunt. Die eerste ster, het Orion gemompel. Met een sagte slag van sy vlerke het hy opgevlieg na die vensternis en daar gaan sit. Hy het net teruggekyk en gewag. Streep het stadig teen die gladde binnewande van die stam opgeklim, die reënklip nog in sy hoef. Buite het die bosveld in lae oopgelê, silwergras, donker doringlyne, warm klippe wat nog die laaste son gehou het. Ver anderkant Acacia Rif het die eerste ster gebrand. Iewers in die donker het 'n nagvoëltjie een keer geroep. Naby die grond het die krieke begin volhou. Orion het nie die ritueel hardop verduidelik nie. Die eerste sterwaak het nie met woorde begin nie. Dit het met sien begin. Langs hom het Streep ingeasem en weer uitgeasem. Die tweede asemteug was stadiger as die eerste. Hulle het daar gebly totdat die eerste ster nie meer alleen was nie. By die ingang het Streep vir 'n oomblik omgedraai. Die fluisterstam het wyd en stil agter hom gestaan. Die paadjie huis toe was nog daar. Die gras sou weer roer. Die aand sou nie skielik ophou vreemd wees nie. Maar toe Streep terug tussen die silverstingels instap, het hy nie meer soos iemand gelyk wat teen die rand van iets toe staan nie. Hy het gelyk soos iemand wat nou ten minste een pad ken. En die eerste warmte van die seisoen het daardie klein, nuwe behoort sonder haas om hom gevou.